Wat is fout met jou? Is jy bang vir my, sissie? Maak ek jou bang? Maak ek jou bang? Ooh. Ek deer jou. Ek het nou ons kos gemis. Ek ook. Kan ek nie net huis toe kom, my mama? Adams, nou hulle huis. Ek het nie genoeg van jou gehad. Dit is laat. Ja, dit is laat, man. Is nie laat nie, dit is te laat. Lekker sien om sien of die naastring nou finaal sy rekkie gerek is.